Middag allemaal, en vandaag gaan ek vir julle een lekker lang story vertel. So gryp julle teddies en julle kussens, want vandaag gaan ons story doorie van Storyland lees. In die dorpie Storytijd, in die hemelshoë storytoring, het een vrou gewoon en haar naam was Story Dorie. Oor baie, baie jare het Story Dorie die storytoringse kamer vol gemaak met al wonderlijke stories. Totdat Story Doring wou bars van al die boeken. As die dorpskinders daaronder een story wou hoor, het hulle een helder kleurige vlag by die vensteruitgang vir Story Dorie om te sien. Een draakvlag vir een sprookie, een stervlag vir een ruimte story en een skip vir een serieuze story. Hier is ons story story en ons story toring. En hier so is een kind van Storydorp wat een vlag uit sy venster uit hang. Elke dag kyk Story Dorie. Jammer kinders. Elke dag kyk Story Dorie eind na haar hemelshoë toring af. Na die vla en sê vir haarself, geswind soos die wind, hier is die story vir elke kind. Dan gryp sy een stapel boeke, gly woedswaard met die trapleling af en laat spat deur by die deur uit. Jammer. Hierso is Story Dorie wat van die trapleling af gly. Elke dag word haar program net voller. Almal wil stories hê, veral met slaaptyd. Haar aande word 'n harleboela van kom en gaan, soos 'n skarrel van huis tot huis. Arme Story Dorie kan skaars op haar voete bly van al die story vertel. Een van die dae is sy te moeg om enige story te vertel vir enige iemand. Dit sou soveel makliker wees as sy vir al die kinders saam 'n storie kon vertel. Maar hoe? En sy kry 'n plan. So Story Dorie wat van huis tot huis skarrel. Daardie aand verskyn 'n warm ligballon oor die dorpie. Dit sweef laar en laar en stamp teen die geboue op sy pad. Mense gooi hulle vensters oop net te tyd om 'n harde stem te hoor. Eenmaal lank, lank gelede. Story Dorie hang oor die ballonmandjie met 'n reuse megafoon voor haar mond. Gaan asseblief weg, roep die kinders. Jy maak ons almal wakker. Ons hou van behoorlike voorgelese stories. Toe gaan sy weg. Toe man, sy het klaar nog 'n plan. Hier is Story Dorie in haar ligballon en die kinders van die dorpie. Hoekom dink julle hulle hou nie van hoe Story Dorie haar story wil vertel nie? Volgende aand is almal verstom oor hoe groot die glinsterende vonkfonteine wat gloei en knetter in die lig. Bokant Storydorp. Vuurwerke. Mense gooi hulle vensters oop en kyk op in die lig waar 'n helder vier vinger woorde geskryf is. Eenmaal lank, lank gelede. Wat weg dog terwyl dit swish swish en warrel draai daarbo. Gaan asseblief weg, skree die kinders. Jy maak ons almal wakker. Ons hou van behoorlike vertelde stories. Daar lank sien niemand vir Story Dorie nie. Is die vuurwerke? Daar lank sien niemand vir Story Dorie nie. Die kinders laat wapper hul bond story vla, maar sy bly weg. Waar is sy heen?
binnenin story toering. Voel en werk dit so story door die boekrakke en al die kamers uitpak. Hier is die kinders wat wonder wat story toering is. Hier is story toering wat voel en waai die story toering. Die volgende oggend ry 'n karnaval seewa deur die dorp. Songeel, rooi en blauw rammel dit deur die strate vol kleurryke bakkies. Hierso, daar storie deurie en al die persente. Asbief sê vir my wat 'n persentie jy hou van. Storie Dorie spring ligvoets uit en skarrel van deur tot deur om 'n pakkie in elke posbus te glip. Toe die kinders sul pakkies oopmaak, kry elkeen 'n storieboek met 'n boodskap. En die boodskap sê: "Lees asseblief hierdie storie vir julle kinders en maatjies totdat hulle vir jou kan teruglees." Hier is ons story doorie, met die geskenkpakkies en die boodskap en al die kinders. En so word byna elkeen in die dorpie toe 'n storieverteller. Nou was dit hulle beurt om story toering met hul eie stories vol te maak. Vir almal om te lees en te geniet. Daar is ons allemaal. Kijk, waarin jy skryf hy? Storie doring met nuwe stories elke dag. En storie doring, voor sy nou. Dit was tyd om aan te skryf. Daar was baie ander kinders wat vir stories wag met slaaptyd. En daar was nog baie boekpakkies oor. Toe klim sy in haar ligballon mandjie en sy wyf tot siens vir Storie Dorp en sweef in die lig terwyl kleurryk verpakte stories grond toe warrel. Hierso Storie Dorie, waarin jy gaan sy? Daar sou is boeke en pakkies. En dit is die einde van ons storie vandag. Hoop jylle het van het gehou, sê vir my as of jylle nog een lekker lang story wil lees. Ok? Asseblief, like en subscribe, click the bell, en tot ziens!